O. Ekskuus, ons is al op. Goeiemôre, julle. Ja, ons is hier op Tities Baai by die TTRF, die Tities Baai Touch Rugby Final. Ek wil vir julle sê, die spanning loop hoog, soos julle kan sien. Hierdie mense soos 'n Willard battery. Mense het nog nie eens in die pole gevat nie, dan start hulle al. Dis 'n lekker middag, dis oop, die son skyn. Dit is die final. Dis altyd 'n hoogtepunt in hierdie kontry. Maar ja, ons kan nie wag nie. Ek het so lank al met 'n teetjie begin, want weet jy, mens moet die keel geolie hou vir wanneer hierdie dinge begin op loop loop. Ja, maar ek dink om vir my soos vir julle 'n kans te gee om tot verhaal te kom, doen ons gou 'n advertensiebreek. Hier gaan ons. Ons stel voor die Bosbok Kakie en Stone mans en vrouens stretch shorts met fantastiese vierrigting strekmateriaal, skuins versterkte sakke en pasgemaakte leer patches. Bosbok sidewinders en sakke diep genoeg vir enige foon. En natuurlik mooi afgerond met ons custom Bosbok knoop. Vroue geniet ons hoë middelafwerkings en spog met dieselfde vroulike ontwerp. Bosbol, gehard, gegrond, getrou. Welkom terug na die advertensiebreek. Wel, hier gaan ons nou. Altyd wonderlik wat touch rugby uit die afrigters uit afbring. Ons kyk nou juis hierson na Skenier Erasmus. Hy kon eintlik net vir my gevra het vir my stelletjie. Stok en Cupid, hierdie lyk vir my 'n mengelmoes tussen 'n rofstooi, staatsbesteding en slappie. Dit lyk lankal nie meer vir my soos touch rugby nie. Kan iemand net vir ons op die skerm wys?